Goeiemôre, broeders en susters. Ek praat vanoggend met u oor 'n saak wat al ons kerke ten nauste raak. Die versorging van ons emeriti. Dit het amper vir ons 'n groot verleentheid geword. Maar deur die genade van ons Here en die saamwerk van ons kerke is dit besig om omgekeer te word. Van 1994 af het ons 'n pensioenfonds vir ons huidige predikante se versorging. Maar vir al daardie diensjare voor 1994 het die 306 kerke in die nasionale sinode toe besluit, ons vat hande. Ons gaan ons emeriti saam eervol versorg. En dit het ons gedoen deur die Emeritaatsversorgingstrust te stig. Die trust word befonds deur ramings en kollektes. Daar word tans 289 persone op hierdie wyse versorg. Maar hierdie saak het byna skeef geloop. In 2022 was die situasie sodanig dat ons nou regter die versorging van ons emeriti en ons predikants weduwees met 25% sou moes sny. Ons het besluit dit kan nie. Dit sou ons emeriti weerloos maak en ons kerke eerloos. Ons antwoord was die Sorg met Eer projek, waaraan al ons kerke deel het. Wat is die geheim van Sorg met Eer? Jy weet, met ramings is dit eintlik one size fits all. Almal betaal dieselfde, ryk en arm, behoeftig en oorvloedig. Maar die Sorg met Eer projek is 'n nommerpas projek. Daar's nou die geleentheid vir elke kerk, vir elke lidmaat om na seëninge by te dra en hierdie waar vir ons deur die drif te help trek. Ons het toe besluit om die regte ding te doen. Ons het nie die toelaas verminder nie. Die Here het hierdie projek geseën en Sorg met Eer het reeds vrugte opgelewer. Die berekening in 2022 was dat ons vir 10 jaar lank 11,5 miljoen per jaar sou moes insamel. Die eerste resultate van Sorg met Eer en die groter bewusmaking wat daardie bewerk is vir die ramings, het die posisie so verbeter dat ons nog so 5,5 miljoen per jaar vir 6 jaar moet insamel. In die proses kon ons ook vir die eerste keer in 6 jaar ons emeriti se toelaag verhoog, al was dit slegs met 2,5%. Vir die sukses van hierdie projek skakel ons met ons kerkrade, maar met hulle instemming nou ook met ons lidmate. Ons doen 'n beroep op elke lidmaat om ons in hierdie groot saak verder by te staan. U kan dit op twee maniere doen. Eerstens deur 'n eenmalige bydrae, maar tweedens ook deur nou 'n bydrae plus 'n belofte vir verdere gereelde bydraes vir die volgende 2 jaar. Ons doen dit met vrymoedigheid, in die besef dat die vorige geslag, veral in die jare 1950 tot 1990, vir ons 90% van ons kerkgeboue en pastorieë as bates nagelaat het. Die kerkgebou waarin u nou na hierdie video kyk, is bewys daarvan. Ons kan met veel vrymoedigheid die ligter, geringer las wat ons geërf het, opneem om ons emeriti eervol te versorg. Help ons om op hierdie manier die grootste finansiële uitdaging wat ons kerke tans in die gesig staar, die hoof te bied. Die bankbesonderhede vir Sorg met Eer volg op die skerm en dit sal ook in die gemeente se nuusbrief verskyn. Die besonderhede vir u belofte vir 'n gereelde bydrae word ook voorsien. Kom ons kom hierdie ereverpligting met oorgawe na. Kom ons vat hande. Nie net as kerke nie, maar ook as lidmate. Kom ons vat hande om hulle wat ons vir jare met oorgawe met die woord versorg het, om hulle eervol te versorg, soos wat ons kerke saam onderneem het. Dit is die regte ding om te doen. Dit is ons eer.